Ek lees graag vir ons uit Psalm 44 vers 27. Staan op, kom ons tot hulp en bevry ons op grond van die troue liefde. 'n Kind wat wakker skrik in die nag na 'n nagmerrie, roep nie vir sy ouers omdat hy dink hulle het van hom vergeet nie. Hy roep juis omdat hy weet hulle sal kom. Al voel dit vir hom asof hy alleen is, vertrou hy dat iemand na hom sal luister. So klink hierdie gebed aan die einde van Psalm 44. Die volk gaan deur 'n donker tyd. Hulle verstaan nie waarom hulle soveel swaar kry beleef nie. Hulle sê selfs vir die Here, word wakker, waarom slaap u? Dit klink amper skokkend, maar hierdie woorde kom nie uit ongeloof nie. Inteendeel, dit kom juis uit geloof. Die volk roep na God, omdat hulle weet, hy alleen vir hulle sal kan help. Die laaste woorde van hierdie Psalm staan net so besonder uit. Bevry ons op grond van u troue liefde. Die volk wys nie op hulle eie prestasies of getrouheid nie. Hulle probeer nie God oortuig dat hy hulle iets skuld nie. Hulle pleit eenvoudig op wie hy is. Hulle weet dat sy trou nie verander wanneer die omstandighede verander nie. Selfs al verstaan hulle nie wat besig is om te gebeur nie, glo hulle steeds dat God se liefde vas en betroubaar bly. En dit is die belangrikste les vir ons. Ons gebede rus nie op hoe sterk ons geloof is of hoe goed ons geleef het nie. Ons grootste sekerheid lê in God se karakter. Ons kom na hom toe as kinders wat weet dat hulle Vader getrou is. Daarom kan ons bid met vertroue, selfs wanneer ons nie al die antwoorde het nie. Ons hoop rus nie op wat ons vir God kan aanbied nie, maar op wie hy is. Sy troue liefde is die vaste fondament waarop ons ook in moeilike tye kan staan. Here, dankie dat u liefde nooit verander nie. Wanneer ons swaar kry en nie verstaan wat gebeur nie, help ons om op u karakter te vertrou. Laat ons altyd onthou dat ons hoop veilig rus in u troue liefde. Amen.